Sal jy weer verbyklim? So by die laptop. Ek het hom. My rolblad huis asseblief. En 'n pen. Dankie baie. Hierso. Jy het so mooi groot geskryf, ek het eers 'n bril nodig. Asai. Goeiemôre dames en here. Baie welkom volgende by ons veiling. Jammer ons het so 'n paar minute laat begin vanmôre. Maar ek het met die vorige veiling op my perseel protokol gebreek en my eie mikrofoon op my lesenaar gaan bære in plaas van in die tassie. Het is my mikrofoon nie vanoggend by my nie. Maar hier is ons daarom nou op die lug. Ek wil net voor ons met die veiling begin sê baie welkom vir almal wat hier is op die perseel, so ook vir die mense wat aanlyn by ons aangesluit het, al die Meerkat kliënte. Hardy would have welcome to every one of you as well. Before I do the condition of sale, my name is John Ray Smith. I'll be conducting the auction today. Daar waar ek moeg raak en my stem seer raak, gaan ek oorgee vir my dogter, Jazaan, maar ons gaan mekaar aflos vandag op die mikrofoon. Nou, soos onthou my, as ek jou vra om oor te neem, laat ons net Meerkat ook oor sit, hoor. Ek gaan vir julle 'n verkorte weergawe doen van my veilingsvoorwaardes, maar voor ons daarby kom, wil ek daarmee vir Rian en vir Christian sê baie dankie dat julle ons vertrou het om hierdie proses namens julle te hanteer. Ek weet julle sit met 'n paar groot gedagtes in die kop en 'n paar moontlike groot skuwe. Ons glo en ons bid en ons weet daar seën op daardie besluitneming sal rus en maar met die beplanning wat in die paar jaar of die paar maande van hier af vorentoe lê. Mag daar ook seën op julle dag vandag rus. Mag ons almal gelukkige kopers en verkopers vandag op die veiling hê. Terug by die veilingsvoorwaardes. BTW geregistreer, daar is BTW op alle items. VAT payable on every single item. There is a 10% buyer's commission to be added onto your bid. So there's a 10% buyer's commission plus VAT. So it's the bid, then the commission, then the VAT, because I'm registered for VAT as well. That is the calculation you have to do when bidding. So wanneer jy bi, jou bod plus die 10% en dan die BTW op die groot totaal. Geen item mag verwyder word voor na afloop van die veiling nie. Nothing to be removed before after the auction. After the auction, invoice in hand, ask my people, they will help and assist you to remove your items. On that point, I have got someone with big crane trucks that you can phone. I'll give the number to any buyer that wants a number, big crane trucks that can assist you with the loading and removing. You speak to him, it's Luan Kutzer, and he will give you a quote on everything you need, but he can assist you with the loading, and he's got big crane trucks. He will be able to help with basically everything that's today on the auction. So praat met my as julle kraanvragmotor hulp nodig het. Ons reël daai vir julle met Luan Kutzer. Alle items word beskou as betaal te wees en verwyderbaar sodra daai geld onherroepelik in my rekening reflekteer. Once the money is in the account, then you will get your invoice, not a pro forma, but a paid invoice, and then you will be able to remove. Removal time. Julle gaan vandag tyd hê na die veiling om te verwyder. So ook môre wat donderdag is en dan ook Vrydag tot en met 2 uur. Ek weet ons praat van groot goed, ek weet van moeiliker goed wat om te verwyder. As jy teen Vrydagmiddag 2 uur nog nie kon verwyder het nie, praat net met my kantoor dat ek kan kommunikeer met my verkopers en dan as jy na Vrydagmiddag 2 uur wil kom laai, met ander woorde enige tyd na Vrydagmiddag 2 uur, praat met ons dat ons wel met die verkopers reël dat daar iemand op die perseel is om oop te sluit en toe te sluit. Ten spyte daarvan mag geen wat geen teen verwyder mag word voordat jou betaling by ons wys nie, gaan die risiko oor op die koper by die toeslaan van die bod. The risk goes over onto the buyer at the knockdown of the bid. Once the bid has been knocked down and accepted, the risk of that item settles with the buyer. Registration papers, I will tell you on each and every item when we get to them, which has got papers. If I say papers in order, that means there's no arrears on the license fees. I will also tell you where it's a deregistration that's not liable for licensing anymore. But when I say registration papers in order, there is no arrears on the license for the account of the buyer. If there was any arrears, it will settle with the seller. Julle het hom so. Right. That's a shortened version of the conditions of sale. The complete set at all times available on my website at www.nsabloem.co.za. If you've got time, go and read through those conditions of sale. It's a good indication of what your rights and privileges are at basically any auction in South Africa. That's just a condensed version. Any question related to the conditions of sale today? Enige vrae? Geen vrae vandag rondom die veilingvoorwaardes. Ek is tog so bly, want ek haat dit om vrae te antwoord. Right, ons gaan voortgaan met die veilingmense. Ek gaan begin by lot nommer 1. Die meeste van julle ken my stelsel met meerkat. Voor ek 'n bod toemaak, gaan ek vra of nog iemand online het. Ek gaan so 'n bietjie tyd gee. Baie keer vir alles ons dan so 'n bietjie weer aan die lig het, as daar hesitation. So ek gee fair and square kans voor ek die bod toemaak. Ek gaan ook gewoonlik sê eerste, tweede, derde keer. Ek gesê derde keer gaan ek die bod toemaak. Ook vir die mense op meerkat, luister mooi. As ek 'n bod toegemaak het, gaan ek hom nie weer oopmaak nie. I cannot reopen a bid once I've knocked it down. If a bid has been closed, I will not reopen it. I will give ample and fair time. But if you're sitting behind your desk, press that button. Don't wait. Don't play the waiting game. Bid while the bid is still open. If I've knocked down, I'm not reopening. On that point, keep in mind, hier is 'n vrywillige veiling. Dit is 'n vrywillige veiling. It's a voluntary auction. So, ons wil verkoop. Maar daar's nie 'n moet nie. So ek gaan met my verkoper kommunikeer. Ek gaan partykeer self judgment calls maak, maar as ek moet sê STC, bear with me, ek sal kommunikeer. Ek vat gewoonlik die bod op die rekord, vat ek vir julle deur, maar neem in kennis, dis 'n vrywillige verkoping, so ek behou die reg voor om te sê voorwaardelik of subject to confirmation, and we'll confirm that directly afterwards. But for the rest, I'll go ahead and I'll make decisions on my own, but I've got my seller with me and I will communicate with him right through the auction. Right, almal happy daarmee? Almal gelukkig? Right, gesels met my. Moenie bang wees om vrae te vra nie. As op by enige item kom, moet ook nie bang wees om te vra. Is die wiele hier? Is die aste hier nie? Dat ek die vraag kan antwoord, want baie keer is die ander ouens net te bang om dieselfde vraag te vra. Vra die vraag. Ek gaan vir jou die antwoord hê. As ek nie die antwoord het nie, gaan ek mense nader wat die antwoorde ken. Right, dames en here, kom ons gaan voort met die veiling. Ons gaan na lot nommer 1 toe. Lot nommer 1, hydraulic press. Dis 'n wood splitter daai. Hy werk van die trekker se hydraulics af. Hy werk vir jou trekker se hydraulics af. Jy haak hom op jou 3 punt. Jy kan 'n sleepwa ook agter hom sleep. 'n Baie baie handige stuk toerusting daai. Baie lekker implement. Wood splitting press. Wat vir daai press aan daai kant daar, daar sien hom, hy plak met die trekker se hydraulics in. Vir daai press aan die kant wat daar waar begin daar R50, wie sê eers ja? R40, wie pot nou? Wie wil begin op R2000? 2000 vir daai press. Anders te weet julle nie wat julle daar sien nie. Anders dan los ek hom net daar. Niemand nie. R2000. Los hom net daarso. Los hom net daar. Right. Lot 2 en 3 is onttrek. Ek het 'n bietjie verkeerd verstaan. Ons gaan nou na lot nommer 4 toe. Jy kan maar nog eers net hierso staan, hoor. As jy wil. Right. Lot nommer 4. Mercedes-Benz 1517. It's a tipper. Engine, gearbox and hydraulics in working order. It's been standing for some time, but engine, gearbox and hydraulics working order. It needs a rear diff. It's got deregistration papers. It has deregistration papers, so you will be able to re-register it. It's got no arrears on the licensing, no arrears on licensing, deregistration paper, engine, gearbox and hydraulics working order. It needs a rear diff. Right. Vir lot nommer 4 aan die kant daar, meneer, wat klare waar begin daar op hom. Vir 'n lekker tipperlorrietjie daar met deregistrasiepapier, hy kort net daar agterste diff. Sit net 'n kruiwa daar onder, daar ry jy. Right. Right, vir daai lorrietjie aan die kant wat klare waar begin daar R50,000, wie sê eers ja? R40,000, wie pot nou? 30 skree op my. Ek sê op 'n 20 begin. R20,000 aan die kant, niemand my skree nie, gaan ek nie praat nie. Ek het R20,000 aan die kant, aan die pad net maar 22 na haar ek sien. Ek het 20 aan die kant, 22 na haar, wie pot nog? Mense, jy het engine, jy het gearbox, jy het tipper. Jy het alles, jy kort net die rear diff. Ek het 20 aan die kant, 22 na haar, wie pot net maar 22.5. Ek het 20 nog steeds aan die kant. Meer kan praat julle met my, is daar iemand daar? Ek het 20 nog steeds op die vloer hier by my. Half got R20,000 aan die kant, wie pot net 22 na haar is nog steeds by jou. Ek het 20 nog steeds aan die kant, is daar niemand meer as 20,000 had hy. Gaan hom eers voorwaardelik maak. Daai nommer is 4534 4534. Haai. Nou, Bobcat. Wat vir die Bobcat aan die kant daar, die Bobcat 226 diesel. Engine needs overhaul. Die engine, is hy nog hierso? Die engine is hierso. Haai. Hydraulics is alles daar teenwoordig, mense. Die engine is hierso. Is 'n Bobcat 226D. Engine will need overhaul, the rest are present. Het ons sy wiele? Ja, ons het sy wiele. Sy wiele is hierso, mense. Haai. Jy kan maar doodmaak vir my hierso, hoor. Haai. Lot nommer 5 van die ander met daai Bobcat 226 diesel daarso, engine moet geoverhaul word. Hard vir daai Bobcat aan die ander wat rare waar begin daar op hom. Herra R50,000 begin ons lekker laag. R50,000 wie sê nou. R40,000 wie paat. Ek sien klaar waar julle vandag my wil doen, julle wil hê ek moet hard werk. R30,000 wie sê. Praat met my op 20. 20,000 wie Bobcat, anders gaan ek by hom verbygaan. Dat ons by die goed kom waarvoor hulle gery het vandag. 20,000 anywhere wie paat my hoor. Nou R120,000. Julle kyk vir my, julle praat nie met my nie. Haai, kom ons los die Bobcat daarso. Die Volvo, die eerste Volvo TLB. Dis die 930. Engine needs attention and not all hydraulic pumps present. Sy wiele en sy aste is hierso. The wheels and the axles are here. Registration papers in order. Haai, luister mooi. Engine needs attention, not all hydraulic pumps present. Wheels and axles are here. Ons het sy aste, ons het sy wiele. Ons het hom daar. Hot, nou daarmee daar is nou lot nommer 6 aan die ander, lot nommer 6 aan die ander, waar begin ons praat daar? Hop, lot nommer 6 aan die ander, waar wil my begin daar, wat sê nou? Hy het R70,000 wie sê 70, 60, R50,000 vir 'n lekker start, nou moet jy met my praat. Wat wil julle gesê het op hom? 40,000 al start there, no less. R40,000 'n paat, nou moet ek hoor. Waarvoor waag julle? Waag julle vir die ander? R40,000 wie paat, nou moet ek praat. Julle moet nou praat, julle gaan later spyt wees, want almal gaan op die ander baklei. R40,000 wie paat, anders dan gaan ek by hom ook verbygaan. Praat met my, skree op my. Nou aan. Doodse stilte, beweeg vorentoe vir my. Beweeg vorentoe vir my. OK, staan gou vas. Dankie baie. Right mense, hier is hy nou. Dis die Volvo, dis die 612 TLB. Waar's my mense? Draai net die speaker op die drom, dat hy net daai kant 'n bietjie vir my wys, hoor. Alright. Volvo 612 TLB. Engine needs rings. Julle gaan met ringe vervang daar. Ringe vervang. Die res van sy sisteme werk in orde. Hydraulics, etc. Working order. The engine was last running. Registration papers 100% in order. Alright. Lot number 7. Lot number 7 aan die kant wat klaar waar we daar begin. Begin met daar op 125 wie sê 120 het ek hoor. En R100 wie sê nou. R100 vir hom. Wat wil julle gesê het? Praat met my, skree op my. Ek het R50 aan die kant, maak jy implementing vir my R50 nou. R50 aan die kant aan die pad, 55 en 55 nou maak sikkie. Het sikkie aan die kant, het sikkie 5 5 sikkie 5 het 70 nou 70. 70 pad weer saam met 70 aan die kant, het 75. 75 aan die kant op pad 80 nou. 80 op pad weer 80 85. 85 aan die kant maak het 90. Het 90 95. Het 95 op pad weer saam met 95 maak 100 aan die kant nou. En 100 aan die kant daar nou 105. Dis nog die helfte van sy waarde in die 105 of 110. 105 aan die kant op die pad nou 110 en 105 on the floor. 105 on the floor, 110 I'm bidding now. Jy wil het vir my moeilik maak. 17 and a half or 110. 110, 112 and a half now. 112 and a half or 115 plaas sommer 115 nou. 115, 117 half. 115 on the floor, I'm looking for 117 and a half. 115 op die vloer aan die kant, 115 is the bid. 115 is the bid aan die kant op die pad net sommer 117 and a half. 115 the bid at this stage. 115 aan die kant. Wie praat nog met my? Niemand online nie, ek staan op 115. 115 aan die kant. Moet ek hom eers voorwaardelik maak? Ek maak hom voorwaardelik daar by jou, Roan, hoor. Wat is sy nommer? 357. Jy moet kyk, die oorspronklike eienaar van daai nommer het hom weer geaktiveer, hoor. Right. 115 STC. Right, lot nommer 8. Lot nommer 8 is 'n Volvo 457 TLB. Engine has a hole in the block. Gat in die blok, mense. Daai ding waar die olieroer het buitekant kom staan. All parts present, hydraulics working. Lot nommer 8. Lot nommer 8 aan die kant is hierdie so, hy het 'n gat in die blok, mense. Net 'n gat in die blok aan die kant wat klaar waar weer hier begin. Begin met daar op 'n 65, ek hoor. 65 en dit 60 en op die pad nou. R50,000 vir 'n lekker start. 50, jy gaan hom nêrens anders te koop vir daai geld nie. Praat met my. 40,000, dan start ek julle. Praat met my, skree op my, ek kan hom vragtig hier onder die 40 begin nie, waar is my mense nou? R40,000 op die pad met my op 40. No one. Dan gaan ek by hom verbygaan. Alright, dan gaan ek by hom verbygaan. Julle gesê het ek hoef nie te verkoop nie, ek wil baie graag verkoop, maar Kersfees is dan nog so 9 maande weg, hoor. Alright. Lot nommer 9, ou sis, sal jy gou hierso vat? Lot number 9, we're going to lot number 9 now. Lot number 9. Volvo 756 TLB is daai netjie daar. Kyk gou mooi daar. Daai ding is volledig. Volvo 756 TLB, engine needs overhaul, the rest is complete. Registration papers in order. Mense, daai ding is kompleet. Jy gaan die enginetjie moet doen, maar daai ding is kompleet. Kyk, alles is daar. En sy papiere is reg. Lot nommer 9 aan die kant, lot nommer 9 aan die kant, waar we daar begin. Lot nommer 9 aan die kant, lot nommer 9 aan die kant, waar begin ons daar? En R110 ter wie sê 110. En 100 ter wie pad nou. Haai, skree op my R80 ek hoor. Ek sien op 50 begin op hom. R50,000, daai ding is volledig. R50 ter wie pad met my. Het ons niks online op hom nie. Kyk gou vir my daar, lot nommer 9. Nog niks aan die kant, ek sien op 50 begin. Julle stem saam, maar ek kan hom nie onder die 50 op daai ding begin nie. 50 vir 'n lekker start. Niemand skree op my nie. Niemand praat met my nie. Dan gaan ek by lot nommer 9 verby. Lot nommer 10, skuif ons bietjie vorentoe. Okay. Kan net so staan. Lot nommer 10, mense, is 'n skietsteer, is die Gel. Geal, die Gel. The engine needs overhaul. You need to overhaul that engine on lot number 10. Skietsteer, mense, op sy wiele. Julle sien die sisteme werk, alles is daarso. Lot nommer 10. Hoi. Hoi, vir lot nommer 10 aan die kant wat rare waar begin daar op hom, wat wil hulle vir my sê daar? Er is R60 wie sê R60 ek hoor. R50 wie pad nou 40. Begin my op R20 seker. Ek gaan nie onder die 20 begin nie, skree op my op R20 ons hoor. R20,000. Het julle net kos so saties koop? Wat het julle kom koop? Skree op my. Praat met my. Lot nommer 10. Jep, ek het 20. Ek het 20 online aan die kant, ek het 20 online aan die kant op die pad tot 25. Ek het 20 op die online aan die kant op die pad tot 25, 25. Ek het 20 online by meer katter op pad tot 50 hoor. Die engine korte overhaul, maar alles is daar. Ek het 20 aan die kant, 25 op die pad tot 25 op die skietsteer. 25, julle moet nou praat. Ek het 25 on the floor by Morney. Ek het 25 aan die kant, nou soek ek 30. R30 op die pad net sommer 30 meer kan ek wag vir ek het 25 by Morney op die vloer aan die kant op die pad net 30 daar hoor. Ek het R25 aan die kant op die pad net 30 nog sien. Ek het 25 aan die kant nog steeds. Ek het 25 on the floor. R30 op die pad nou 30. R30 op die pad nou. All in. All done. Almal klaar at 25,000. Had te Morney, ek praat met jou nou, wat sy nommer Morney? 2378, 2378. Okay. Kan ons so 'n bietjie terugstoot, dan stoot ons gou ons neus hier in. Dan gaan ons na die volgende blok toe. Ja, ekskuus, jy gaan nou daar deur die modder moet beweeg. Daar het jou drade in jou hand. Ek wil net my neus so instoot daar. Jy kan maar gaan, jy is reg, jy kan net so gaan hoor. Die bakkie draai kort. Al net so eentjie vir my in, dan gaan ons nou weer uit reverse. Net so eentjie in. Ah, hy is reg so. Die twee goed ons nou gaan opvul is aan die kant van die bakkie, hoor. Kyk. Nommer 11. Lot nommer 11. Volvo 919 TLB, spares parts framework, registration papers in order. Registrasiepapiere. Right. Lot nommer 11. Hop, nommer 11 van die ander mense daar sien julle hom daarso. Right. Volvo 919, spares parts and framework. Ander wat rare waar gewoon daar bom. Ander wie sê 40,000 wie part. Begin met 20. 20,000 wie part nou gaan die onder die 20 begin julle weer, daar's baie meer geld in hom. 20,000 rand vir 'n lekker start. Lyk my nie ons het die Volvo kopers vandag op die laai graaf die TLBC Sonnie. 20,000 vir 'n start. Nou aan. Die volgende ene, iemand moet by 20 op ons sal begin. Ek gaan die tyd mos as ons nie die Volvo man nie het nie. 20,000 rand daar vir lot nommer 12. Het julle omgeblaai lot 12 toe? Lot 12 start by op 'n 20 dan begin het. 20,000 rand ter wie pot. 20,000 rand ter wie sê. Alright. Kom ons los, ons gaan om na die volgende ry toe. Stoot vir ons terug en dan gaan ons in die volgende rytjie in. Ek het op die bakkie klim sommer. Ons gaan net een, kom vir jou vashou. Ja. Ek het hom vir jou. Maar sy. Jy kan maar terugkom, jy kan maar terugkom en swaai. Kan maar swaai, is niks agter jou nie. Gaan jy net so daar in die volgende rytjie in tot by daai trekker. Môre Anneke. Kom maar so 'n bietjie by die Fiat trekker verby gaan. Stop so omtrent daar by daai rooi trekkertjie. Gaan nou vir jou daai plak vir jou aangee, is jy reg? As hy kom maar nog bietjie gaan. Kom maar nog bietjie gaan. Right, jy kan vir my so staan. As hy. Okay. Net op by tot waar ek nou is. Hier is ek. Lot nommer 13 mense. Lot nommer 13 is 'n Fiat. Ek kan hy speaker reguit na my toe wys hoor. Moet hom nie op sy stand sit nie. Ah, sy nog bietjie na my toe, daar sy, dankie. Het iemand 'n brandewyn, ek hoor 'n bouing. Of 'n tequila. Ah, gat hy. Alright. Lot nommer 13. Fiat 1000 trekker. It's complete. It was in running condition. They took the gearbox out, they overhauled the gearbox, and it's not been reassembled yet. So the engine was running, they took the gearbox out, they overhauled the gearbox, and it's just not assembled again. It's just not assembled again. Maar die engine loop, radkas is geoverhaul. Right, en hy het nie papiere nie. No papers on the Fiat 1000. Het vir die Fiat 1000 trekker aan die kant wat rare waar begin daar op hom gearbox geoverhaul, engine was in lopende toestand. Hy staan net 'n rukkie so daar staan. Het toe daarmee daar vir die trekkertjie aan die kant waar weer my daar begin. Begin my daar op 'n 30 rand ek hoor. 30 rand dan begin ons lekker laag hier weer tot 'n 25 wie sê nou. 25 20. Okay, ek is nou hierso. 10 rand op daai trekker. 10 rand die gearbox se overhaul het baie meer as dit gekos. 10 rand sal ek staan. Gaan nie onder die 10 begin nie. Ek het 10 online aan die kant nou 12 raar ek split. Ek het 15 online aan die kant wie pad net maar 17 half. 17 half wie pad nou ek het 15 online by meerkat 17 half meerkat 20 meerkat weer. Ek het 20 by meerkat aan die kant wie pad nou 22 en a half. 22 en a half wie pad nog. Ek het 20 by meerkat aan die kant 22 en a half weer by meerkat ek soek nou 25. Nou soek ek 25 ek het 20 22 en a half by meerkat ek soek 25 wie pad ons oor 25. Die gearbox is geoverhaul. Ek het 22 en a half wie pad nou 25 5 5. 25 en wie skree nog op hy op 25. Ek het 22 en a half. Are you all in? Hold on. Had a 22 and a half thousand. Hutte. 22 and a half thousand. 5032. 5032 het behoort reg te wees. Ek bevestig direk na afloop. 5032. Okay. Papierman, vat daar vir Jazaan asseblief. Sien jy? Gee daar vir iemand. Dankie. Right. Die Samu Corsaro 70. Attention needed on engine. Daar sien julle hom. Hy het onder seile gestaan. Ons het die seile gister afgehaal. Ons het die seile gister afgehaal. Right. Daai Sami trekker aan die kant daar so nou pypers op die Sami trekkertjie. Right vir die Sami trekkertjie aan die kant wat rare waar begin daar op hom. Hulle R40,000 wie sê 30, ek hoor. Begin my op 'n 20 wat ons sien. R20,000 op daai Sami aan die kant wat hulle gesê het. Begin my weer op 'n 10 en baklei kom. R10,000 wie sê op die Sami aan die kant, as jy nie gaan praat nie, gaan ek by hom verbygaan. R10,000 wie pad nou op die Sami, daar's twee van hulle. Kyk hulle, ek sal die ander een nou vir julle in die stoor gaan wys. Praat gou met my na afloop van die veiling op hulle. Praat gou met my op hulle. Ons gaan aan na lot 16 toe nou, hoor. Die ander een staan in die stoor. Dis ek sê hulle praat by na die tyd. Dis identies dieselfde ding. Gaan ons lot 16 toe, né? Hoi. Lot 16. Walk behind. Daai walk behind roller. Ons gee vir jou 'n splinter nuwe engine saam met hom. Confirm, splinter nuut of recon? Splinter nuut. Not a recon engine, brand new engine we're giving you with that machine there. Brand new engine, not a reconditioned engine, a brand new engine included on the walk behind vibration roller. It's a brand new engine, not reconditioned. I repeat that for the people online. Right. Hut, er wat rare waar begin daar op die walk behind aan die kant het R20,000 wie sê 20 het ek hoor. 17 and a half. 15. Begin my op 'n 10. 10. Ek het 15 gevat aan die kant, ek het 15 aan die kant wie pad het maar 17 and a half. Ek het 15 op die vloer aan die kant wie pad het 17 and a half, het 17 and a half die pad nou. On the walk behind roller met 'n splinter nuwe engine by. Ek het 15 aan die kant, het 17 and a half, het kan nie waar wees nie. 17 and a half, brand new engine included. Waar is die res vir julle nou? Ek het R15 nog steeds aan die kant, 15 nog steeds. Ek het 15 aan die kant. Ek kyk rond. Ek wag vir meerkat. Ek soek 17 and a half. Wie praat nog met my? Ek het R15 aan die kant wie pad nou saam laat ons hoor. 15, ek sal 16 vat en wie pad net saam laat 16 weer. Is julle almal klaar? En ek het niemand meer as 15,000, 16 close, 17, 17, 18. I need 18 now. Ek het 17 op die vloer en 18. 18 I'm looking for now. I've got 17 on the floor, looking for 18 now. Nou soek ek 18 en wie pad weer. Ek het 17 on the floor with me. I've got R17,000 wie pad nou 18, ek gee julle kans. 17 on the floor going once. 17 on the floor going twice. 17 on the floor, third and final time. Morney, hy sê dis reg, hoor. Baie baie dankie. Dankie vir die hulp daar. 2378. 2378. Right. Nou ry ons vorentoe. Draai regs, ons gaan stop daar by daai groot excavator. Kan so regs swaai hierso. Julle moet daai speaker vir my bietjie nader bring. Die Komatsu, laat daai speakers 'n bietjie nader bring. Lot nommer 17. O, dit het hom eers uitgeprop. Laat hom net bietjie nader bring. As jy verstrengel in die drade. Mense, ek noem dit net, ek doen nie lewende hawe nie, maar as iemand donkies soek, hier's donkies te koop, hoor. Hier's môre om dan. Hier's donkies te koop. Waar is hy, Morney? Eerste twee is by jou. Jy moet net self kom vang, hoor. Waarborg julle gewigsverlies ook al by? Hoor, hier's op jou ja, want jy gaan die donkie moet vang. Right. Hut, nou daar weer daar die Komatsu aan die kant. Dis 'n PC 200 excavator. The engine starts, but it has an audible knock. There's a knock. You can hear the knock. I don't know if it's a diesel knock or an engine knock, but there is a knock audible in the engine. All the systems was working. Hy draai, hy laai, hy lig, hy grawe. Haai, maar hoor mooi, daar is 'n geluid in die engine. Eerlikheid bly ons moeilikheid. Neem kennis daarvan. Kyk, is julle reg op die speaker? Yes, dankie baie. Right, nou daarmee daar is dan nou. Dit is dan nou lot number 17, Komatsu PC 200 excavator. Engine has an audible knock, but all systems working and it was running. You can start it, but then you'll hear the knock. It's been standing for some time then. Hoi! Hoi, hy het so plus minus 13,000 ure op. Plus minus 13,000 hours on the clock. Hoi, vir die excavator aan die kant daar met wat rare waar begin daar op hom. Begin my daar op 220, hoor 210. 200,000. 150, dan praat ons. Gesels met my. Wat wou julle gesê het? Ek staan klaar hier. En 'n R100 vir 'n lekker staat aan die kant gaan nie onder die 100 begin nie. 100 enige plek skree op my, praat met my op die excavator aan die kant gaan vragtig nie onder die 100 begin nie. 100 op die excavator aan die kant. Jy moet net die engine doen, dan jy werk aan die excavator aan die kant. 100,000 anywhere to start me. Oh, R100, ek gaan vragtig hier onder dit kan begin nie, mense. Dan kan ek hom amper opsny vir scrap metal vir R100. Haai. Wie praat met my? En 'n 100 er wie sê? 100 vir 'n start. Doodse stilte. Ek gee kans, ek het baie afgekom daarop. Meerkat praat met my as iemand 'n 100 wil stel, dan begin ons. En 'n 100 vir 'n lekker openingsbod aan die kant. Kan nie waar wees nie. Gaan nie onder die 100 begin nie. Ek hoef hom nie te verkoop nie, ek wil hom net baie graag verkoop. Nobody at 100,000 hotter. Ek gaan by hom verbygaan, my baas stem met my saam. Alright, kom ons gaan vorentoe. Die boormasjien. Die boormasjien. Jy kan reguit vorentoe ry, daar staan hy. Reguit vorentoe ry. Julle kom eers daar los. Hoi, los hom eers net daar, want van daar skuif ons daai kant toe, hoor. Ja. Hier, ek weet nie waarvoor is die mense hier nie. Het ek nou te vinnig geklop, is jy right? Nee, is okay, dankie. Right, dames en here, hier moet julle luister. Maak hier is saam op 50 4x4. The complete drilling rig. All systems working. Been standing for some time. Die compressor, the cat engine. The cat engine has been overhauled. The engine has been overhauled. You can first come and start it and listen to it before you pay me. Hy het stange by, it's got drill bits by up to basically 100 meters. Omtrent 100 meter sit drill bits en stange by. Alright. Vir die kompleet rig met papiere, die lorry het papiere. Lorry het papiere. Alright. The registration papers in order, Ingersoll Rand compressor on a trailer en die drill bits so plus minus 100 meter se drill bits. Alright. Alright, vir daai lorry aan daai kant, die drilling rig aan die kant en wat rare hoe die staat there. Kom ons begin hom daar op 'n 750,000 rand en wie sê? 750 begin ons baie laag, julle weet dit. 700 vir 'n lekker starter wie paat. OK. Start my op 500. Vir die kompleet drilling rig, ek sal daar begin. Ek gaan nie onder dit begin nie, daai masjien werk. Hy's reg. Jy kan hom eers kom start en die engine luister, kom start hom, kom luister hom. Start die kompressor voor jy my betaal. Begin my op 'n 500 rand ons hoor. 500,000 rand wie sê nou ja. 500,000 vir 'n opening bid. Skree op my. Praat met my. Ek weet nog nie wat maak julle hier nie. Wag julle vir daai blok. Dit lyk my so. Wel, ek bloody wel hoop so. Niemand op die drilling rig nie. No one. Right. Kom ons skuif af aan na die onderste jaar toe. Vat die speaker, plak hom daar by die generator in, hoor. Kom ons skuif af onder toe. Staan gou vas. Kyk hom maar gaan. Ek kan maar laat hulle die mense sien, sal jy net mute. As ons gemeet. Kyk, van hier af gaan die meeste van die goed verkoop, maar die omset lê daar, man. Dis my probleem. Ons is weer aan en weg. Hart vir die mense online, ons wag het vir die mense wat met die voete hier deurkom op die vloer. Ons het so eentjie beweeg. Was 18 is. Dis die een wat ons nou net gedoen het. Dit was hy gewees, ja. Ons gaan nou na lot nommer 19 toe. Meer mense by Meerkat, we're going over to lot 19. We're just waiting for the people on the floor to join us. We've just moved in a couple of yards. We're going over to lot 19, the 1989 Toyota Land Cruiser with the ADE diesel engine. All right. Kan die speaker net daar sit? Ons wag gou vir die mikrofoon. Roan, hier is jou kerkbakkie waarvoor jy Jy moet nie so laag hier, Roan. Een van my palle het nou dag vir my gesê ek kort kerk. As julle in. Is hy aan? Ou sus, kyk net daai boos dingetjie anders asseblief. Ek praat. Ek praat. Kan jy sien of hy aan is, ou sus? Dan is die speaker net af. Is hy aan bo? Is die speaker aan agter? Dan moet hy het. Ja, hy is aan. Daar is hy rooi, daar is hy groen. Dan moet ek kyk op die plak daar of op die plak daar. Daar is hy nou. Ekskuus julle. Ons net daai speaker aan die gang kry. Is alles aan? Is hy nou reg? Ah, hy draai hom so 'n bietjie na my toe. Dankie julle. As hy. Ja, sy, nog so 'n bietjie. Daar sy net so. Hoi, tot daarmee daar is lot nommer 19. Sorry for the delay. Sorry for the delay. Lot number 19. It's a 1989 Toyota Land Cruiser. It was fitted then with the ADE engines. It's an ADE diesel engine. It has a mechanical knock. Believe me, it's a mechanical knock, but the ADE engines, you know them. Registration papers in order. Papiere in orde. Het vir lot nommer 19 aan die kant wat daar waar begin daar. Begin met daar op 60, daar ander wie sê 60, daar ander begin met op 50. 40. Waar wil hulle begin het? Okay, begin met op 20. Ek het 20 aan die kant, 25 nou die pad nommer 25. Het 25 en 30 aan die kant, 35 nou. Het 35 aan die kant pad, wie ek het 30 hier by my. Ek het 30, ek het 40 online. 45 aan my pad, 45, ek het 40 online by meerkant. Het 40, ek soek 'n 45 nou. 45 anywhere op die pad na nommer 45 5. 42 and a half, change the increments to 2 and a half. I've got 42 and a half on the floor. 42 and a half on the floor, nou soek ek 45. 45 meerkant, waar is julle nou? Ek het 42 and a half on the floor, looking for 45. 42 and a half on the floor aan die kant op die pad na 45. 42 and a half on the floor, 45, 45 meerkant. 47 and a half, ek kan nie nou kleiner gaan as dit nie. Het 45 by meerkant aan die kant, ek soek nou 47 and a half. 47 and a half op die pad na 47 and a half. 47 and a half, 'n gele kaas om te ding vir 'n cruiser ADE. Ek het 45 by meerkant aan die kant, 47 and a half op die pad nog. 47 and a half nou meer skree. 47 and a half op die pad nog saam 47 and a half back on the floor, new blood. 47 and a half on the floor, looking for 50 now. Ek soek nou 50. Nou soek ek 50 aan die kant by Meerkant, pap het by 50 en ek hoor. 50,000 rand anywhere. 47 and a half on the floor, 50, die bot is oop. Looking for 50 now, I've got 47 and a half on the floor. 50,000 nou, wie pad maar 50. Julle gaan hom nie weer koop daar voor nie. Nou at 50 on the floor again. 52 and a half now, 52 5. 52 and a half, half, half. Julle het lekker gebeender om mee te werk daar. 52 and a half. Het 50 50 aan die kant, 52 5 5 52 5. Meerkant paat julle nog met my 52 and a half. 52 and a half is back at a 55. 55. Maar klein nog een houtjie. Slaat hom uit. Het 52 and a half aan die kant, 55 I'm bidding now. I'm looking for 55 5 now, 55. 50 cruiser. 52 and a half en 55 soek ek nou. Het 52 and a half aan die kant, 55 op die pad nog. 52 and a half going once on the floor. 52 and a half going twice. 52 and a half. 5, daar sy terug, het was close. 55. Nou sal ek die 56 vat. R1 aan die kant nou. Ek is hier, ek kan net so daar werk. 55, 56. R1000 vir 'n cruiser. 56. 56. Het 56, 57 now. Het 56 aan die kant vir die eerste keer, 56 vir die tweede keer, 56 vir die derde en die laaste keer. Hy is julle sinne 56,000 rand. Wat is daai nommer? Sold and confirmed 4530. 4530. Hy is bevestig, ja. Right. Papierman, vat gou hierso. Dankie. Echo 100 4x4 tractor. The Echo 100 4x4 tractor. ADE 366 engine. Engine and hydraulics working, but gearbox needs attention. There is certain parts of the gearbox here that we will give to you, but it's not a complete gearbox. Ek praat reg, nee. Alright, we've got certain parts of the gearbox here, but only certain parts. You will need a gearbox on this tractor, lot number 20. The spares we have on the gearbox, we will provide for you. That is here, but you will need to basically replace the gearbox or use the spares you have and see what you can do with them. But the engine running and the hydraulics working. Right, no papers. Die Echo geen papiere nie, nee. No papers. Right, vir die Echo 100 aan die kant raam hier wat rare waar begin daar op hom. Vir 'n lekker groot trekker aan die kant, jy kort net die gearbox aan daai kant er wat rare waar begin ons. Vir 'n 50,000 rand er wie sê 50,000 rand er wie sê. Vir 'n moer se lekker groot trekker, wie sê nou 40,000 rand er wie paat. Ek sal op 30 begin. 30 vir die trekker. Wie 'n 30 paat jy met my? 30 enige plek. Het 30 aan die kant er wie pad met praat vir die vaar hoor. Het 30 aan die kant er vir die vaar nou julle praat. Het 30 aan die kant er vir die vaar wie pad met praat 35. Hier gaan 'n winskoop kom, julle gaan slaap. Ek het 30 aan die kant er my mense op meerkant er waar is die ander wie pad met 35. 35 soek ek. Ek het 30 aan die vloer, 35 on the floor. 35 er 40 aan die kant nou. 40,000 rand, die maak nou 45. 45 er 50 pad sommer al 50. 50,000 rand, hulle gaan die tande trek, nee, gaan verkoop. Het 50 aan die kant er daar ons nou. jou 55. 55 praat jy nog met my. Ek het 50 aan die kant, 55 praat jy nog. 50 op die vloer hier by my, ek soek 'n 55. 50 aan die kant, dan 55 praat jy? 55, 57 and a half. Ek sal nou help met kleintjies. 57 and a half aan die kant, dan praat wie gaan moet weer koop haar voor hier. Ek het 55 on the floor, 57 and a half. 57 and a half bidding 60,000 now. 60,000 pop het my, dis nie geld vir hom nie. Ek het vir het 60, 62 and a half terug by julle. Ek het 60 op die vloer by my paat, sommer dat 62 and a half. 62, 5, julle moet praat. 62 half, 65. Moenie so lank soos hulle dink nie. 65. Maak soos my buurvrou se dogter, sê net ja. At 65, 67 and a half. 67 and a half. 65 teen julle. 65 lê hier. Are you all in? Almal klaar op 65, 67 and a half. Was close. 70,000 nou. 70,000 nou. 67 and a half, hulle is terug, hulle het 70,000. Jy gaan hom verloor oor 2.5. Jy gaan hom verloor oor 2.5 daai rond. 'n Hele trekker. 70. Is reg. Het 70. Is julle uit? Almal nou klaar op 70. 1000. Hutte. 70,000 sold and confirmed. Wat is daai nommer weer? 2650. 2650. Right, die McCormick. Right, daai McCormick trekker aan daai kant, mense, dis 'n McCormick MC100 4x4. Engine and systems working order, but will need mechanical attention. Right. Alles is daar, die sisteme, alles werk, powertrain is reg, maar jy gaan moet aandag gee aan die engine. Kan dalk net ringe wees, kan dalk iets meer wees, maar dalk net ringe. Right. Lot number 21. McCormick trekker. Het vir daai McCormick trekker aan die kant wat raar waar begin daar op 60,160. 50 rand, wie sê nou? 40 rand vir 'n lekker starter, wie paat? 40 rand begin ek julle by McCormick. Wat julle vir gesê het op die McCormick, het ek hoor. 40 rand vir 'n lekker starter, wie paat met my skree op my 30 het ek sien. 30 aan begin ek julle. 30 begin ek, anders gaan ek by hom verby. 30 rand skree op my 30, wie sê 30 online gevat aan die kant, nou is ek 32 and a half. 32 and a half, 'n pad ek 30 online aan die kant, wie pad 32 and a half. Het 30 online aan die kant, 32 5, wie pad nog. Het 30 by meerkat aan die kant, 32 and a half, 'n pad nou met my. Het 30 nog steeds daar by meerkat online aan die kant. 32 and a half, it's anyone's bid. 32 and a half, wie pad nog. Het 30 aan die kant. Going once, going twice, going three times, 30 STC. Ons bevestig direk na afloop van die veiling, daai nommer is 5023. 5023, ek baklei vir jou. Alright. Kom ons kyk bietjie vorentoe. Alright, lot nommer 22. Lot number 22 is hy Iveco 3 ton truck. Ek sê needs mechanical and other attention. It needs a engine. Dis al wat hy kort. Alright, nee mense, Iveco 3 ton truck, wat reg is aan hom? Wat reg is aan hom is sy papiere. Hy het papiere. En hy is moerlig op diesel, hoor. Want hy loop nie. Alright. Alright, mense, lot nommer 22. Lot nommer 22 aan die kant 2001 Iveco 3 ton truck. Julle sien daar's nie 'n engine in nie, daar lê 'n paar goedjies agterop. What you see is what you buy. Het vir daai trokkie met papier aan die kant wat klaar waar begin daar. 15,000 rand, wie sê 12 rand die pad nou. 10,000 rand, wie sê. Begin maar op 5, ek staan klaar hier. 50 rand, wie sê nou, het ek hoor. 50 rand aan die kant, wie pad nog, wie pad met ek hoor. 50 rand, wie pad nog, nou one, dan los ons hom. Dan gaan ons na lot nommer 23 toe. Iveco Eurotech double axle mechanical horse needs replacement engine. The rest of the powertrain present and was working in order. Verkoop hom as spares, die res van sy powertrain is daarso, but it needs replacement engine. No papers, selling as spares. Lot number 23. Lot number 23 aan die kant wat raar waar begin daar. 50 rand, wie sê eerste ja, maak 40, ek hoor. 30 rand aan die kant, ons sien. 20,000, die hele powertrain is hierso. Die hele powertrain is daai, kort net 'n engine. Begin my op 20 rand, ons sien aan die kant daar so nou ek hoor. 20 rand op die pad nou. Ek gaan nie onder die 20 begin nie. Julle sal verstaan hoekom jy as baie meer in daai ding. 20 rand, die powertrain is daar. No one. Not a bit. Ek het jou gehoor, ek ignoreer jou. Ek het 10 rand aan die kant, ek het 10 aan die kant op die pad tot maar 15. Ek het 10 aan die kant 15 rand op die pad tot maar 15. No papers, powertrain present. Powertrain is daarso. Ek het 10 aan die kant 15 rand op die pad tot maar 15 aan die kant op die pad nou. Ek het 10 aan die kant 10 aan die pad tot maar hoor. 15 rand op die pad nog. 10 rand aan die kant. Ek gaan eers vir my baas kykie. Praat nou met jou. Jy weet my baas is Jazaan, hè. Alright, kom ons kyk vorentoe. Ons gaan daar na die Mercedes-Benz lorrietjie toe. Nee, lot 24. Gaan daar na die Mercedes lorrie toe. Lot 24 gaan ons van sy foto's afdoen. Hy is opgelaai. Kyk, kom ons staan net so. Herman of John. Nommer 24. Kamera op ons. Ja, lot 24. Lot 24. Mense, hy staan net hier onder daar by die doringbome. Is 'n Astra 4x4 8000 liter water truck. Water bowser, running order but standing for a long time. Keep in mind, in the meanwhile, the radiator has disappeared. Radiator was abducted by aliens one night. Right, so hy het geloop, maar die radiator is af intussen, mense. Is 'n 8000 liter Astra watertrok, geen papiere nie. Water bowser en is 'n 8000 liter. Hy was in lopende toestand, maar intussen, soos ek sê, het die aliens een nag gehad, die radiator het nog 'n dingetjie kom verwyder. So, gaan kyk maar net daar voor jy my betaal. Hy staan net hier onder, ek sê julle afvat as jy wil gaan kyk voor jy my betaal, maar die foto's en die video's, alles is op Meerkat. Right, daar is foto's op Meerkat. Hard vir daai trok aan daai kant, er is 'n 4x4 Astra trok daar met 'n 8000 liter watertank op. Hard vir daai lorrietjie aan daai kant, no papers, obviously no papers. Hard vir daai watertrokkie aan die kant, wat rare waar begin daar 45 rand wie sê. 40 rand wie pad 35. Ek sê op 20 begin. 20 rand, 20 rand, 15. Het 15 aan die kant, het 17 half wie pad het brad 17 half, kyk sy foto's alles op Meerkat. Ek het 15 aan die kant, het 17 half pad het brad 17 17 half. Het 15 on the floor, 17 half. The powertrain, everything is there. I've got 15 rand aan die kant, het 17 half, en hy's lekker swaar daai ding. 15 rand aan die kant wie pad het brad 17 5. 17 5 en hoor ek wag vir die mense op Meerkat, praat met my. Niks op hom op hierdie stadium nie. 15 rand only. Right. I will not be able to do that. Right after the auction, let me take you down to him and then we speak to the owner again. Right, it's just here behind the trees. Let you go and have a look there. Right, papierman, vat gou hier by my. Mercedes-Benz 1921, single axle, mechanical horse, good running order. It needs a fuel tank. Registration papers in order. Mense, hy kort net 'n brandstoftankie. Hy kort net 'n brandstoftank. He needs a fuel tank, only the engine is running. Right, and it's got papers. And it's got papers. Het vir daai lorrietjie aan die kant, wat raar waar begin daar op hom. Begin met daar op 45,000, ek hoor 40,000 sien. 30 vir 'n lekker start, nou meer skree. Hy het papiere en hy loop, hy kort net 'n fuel tank. Start me at 20. Ja, dis hy daai. Jy's op hom. Right. 20 rand aan die kant met papiere en 'n lopende toestand, hy kort net 'n brandstoftank. 20 rand aan die kant, julle is doodstil. Julle is hier, maar julle praat nie met my nie. Baie soos my ex-skoonmense, hulle praat ook nie met my nie. Ja, hulle almal. Right. 20 rand aan die kant op die pad te brand 20 rand vir hom met papiere en die engine loop. Papiere is in orde, hy kort net 'n brandstoftank. Kan nie waar wees aan die kant nie. Nou aan. Doodse stilte. Nee, hulle maak my dom vandag. Ek weet nog nie waarvoor hulle hier is nie. Ah, kom ons gaan by hom verby na die International toe. Lot number 27, jy sal sien 26 was 'n oop lot. 27 die International lorry. Alright. Gearbox powertrain present but attention needed. Mense, daai lorry het geloop. Hy staan mechanic toe vir 'n elektriese foutjie. 3 maande later hulle lorry opgespoor, toe lyk hy so. Hy het laas geloop. Ek sê vir julle, ek weet nie wat is daar, wat is nie daar nie. Maar die powertrain is daar, die gearbox is daar, but attention will need it. The papers are in order. Lot number 27, papers in order. Hart vir daai International aan die kant, nou moet julle praat. Hart vir die International aan die kant, wat sê hulle vir my, waar wil julle begin? R40 vir 'n lekker starter, wie sê nou 35? 30. Ek sê julle weer eens op 20 begin. R20. 20. Met papiere, die papiere is meer werd as dit. Nou aan. Doodse stilte. Ek verlang nou na my tweede huwelik. Daar het iemand ten minste op my geskree. Julle skree nie eers op my nie. Ja, jou ma het ook op my geskree. Al twee my huwelike. Ek het R10 aan die kant, ek het 10 aan die kant, wie pad het sommer 15. R10 aan die kant, R15 wie pad het sommer 15 vir die International met papiere. R15 aan die kant, jy gaan hom nog aan die loop op kry, ek weet dit. Ek het 10 aan die kant, R15 wie pad het sommer 15 ons hoor. Ek het 10 aan die kant, R15 wie pad nog. Ek het 10 nog steeds aan die kant. Rian, kan ek met hom op 20 praat? Op die International. My nie vloek nie. Right. Kom ons los hom. Praat met my. Haai. Kom ons gaan aan. Haai, kom ons gaan in daai ry af, mense. Ons beweeg bietjie vorentoe. Daar hardloop ons gou hier af. Ons gaan nou na die concrete mixertjie toe. Hier is ons nou by die lekker goede. Hier is ons nou by die lekker goede. Righto. Het, mense, bly by my, bly by my. Ek het 12.000. Right. Lot 28 aan die kant, ek het klaar 12 rand by meerkant. Ek het 12 by meerkant aan die kant, en R13 is 'n 1.2 cube mixer. Electric and hydraulic. Ek het 12 by meerkant aan die kant, en R13 wie pad met brad 13, ek hoor 13 weer by meerkant. 14 weer by meerkant aan die kant, ek soek nou 15. 15, 16 meerkant nou. 16 by meerkant aan die kant, 17 weer, 18 by meerkant nou. 18 by meerkant aan die kant, ek soek nou 19. 18 by meerkant aan die kant, waar is my 19 nou? Ek het R18 by meerkant aan die kant, het 19 soek ek. Hy 10 by meerkant aan die kant, waar is my 19? Julle moet praat. 19 rand wie pad nou, 18 nog steeds by meerkant. Die ander man moet praat nou. Daar's twee vir julle op meerkant. Ek soek 19. Half gery 10 rand. Going once. Going twice. Sold and confirmed at 18,000. 5008. 5008. 5008. Right. Nou moet ons bietjie vorentoe gaan, want ons gaan kyk gou hierso. Ons gaan eers daai doen dan hierdie. Hoor, dis net hoe hulle genommer is. So klein bietjie vorentoe beweeg, wat ons die tile molds eers te doen en dan die curb molds. Kyk, jy kan vir ons so staan. Fokus vir my op hierdie eerste, dis die tile molds. Concrete tile molds. Ek het hulle getel, mense. Ek het hulle getel, hulle is op die kop moer baie. Right. Right vir die concrete tile molds, daai hoop daar, mense, julle sien hoe baie is daar. Right. Concrete tile molds aan die kant, wat vra die hele lotjie bymekaar, daai hele lot aan die kant, R10 wie 16.5. Staat met 5000. Ek het R50 aan die kant, wie pad sal wat 6. Nee, daai. Ja. Ek het 6. Ek het 6 nou by Meerkat Online. Ek het 6 by Meerkat Online aan die kant op pad met Sabarat 7. Ek het 6 by Meerkat Online, nou soek ek 7. 6 by Meerkat Online is die tile molds. Die tile molds, ek het 6 by Meerkat Online aan die kant op 7000 soek ek nou. Ek het 6 aan die kant op die pad met Sabarat 7 7 7. Ek het 6 aan die kant op doodskoot kan nie waar wees nie. Is julle almal klaar? Hop, 'n R6 going once. Jep. 7 weer by Meerkat, 7 weer by Meerkat, nou soek ek 8. En hy het looking for. Ek soek 'n R8 op die pad, nou ek het 7 terug by Meerkat, nou soek ek 8. Ek soek 'n 8. Ek soek 8 en ek gaan verkoop, julle moet mooi luister. Ek het 7 by Meerkat, ek soek nou 8, praat met my op die R8. Het daar rand op die pad nou. 7 weer by Meerkat. 7 vir die eerste keer. 7 vir die tweede keer. 7 vir die derde, die laaste keer. Sold and confirmed by number 5008. 5008. Nou, die curb molds. Nou is jy op hierdie. Yes. Doekies, dis nou hierdie, hoor. Kyk net, jy het hom uitgeprop nou. Hy het nou losgeraak. Sit hom net weer aan. Ons wag gou, sy, dankie baie. 3 sets of curb molds, al die curb molds hierso. Goeiemiddag, meneer Pinare. Julle. Hi. Lot nommer 30 aan die kant. Lot nommer 30 aan die kant. Ek sal nou jou 5 vat. Ek het R50 aan die kant aan die pad met sommer 60. Hoor, ek het 5 aan die kant aan die pad met sommer 6 aan die kant aan 60 aan nou for the curb molds, three sets of curb molds. Daar is moer baie vir hulle. En is verskillende curb molds, verskillende shapes. Right, ek soek 'n R60 aan die pad met sommer 6. R60 aan die pad met sommer 6 aan die kant aan die daar is moer baie vir hulle. Ek het 5 on the floor aan die pad met sommer 6. Ek het 5 op die vloer aan die kant aan die pad met sommer 6 aan die kant aan die pad met 6. Ek het 6 online, 7 nou pad sommer 7 on the floor. 7 op die vloer, nou soek ek 8 by meerkant. Ek het 7 op die vloer, ek soek R8 aan die pad met right kant ons hoor. 7 bid on the floor. Floor bid is 7 now, I'm looking for 8. Ek soek 'n 8 aan die kant aan meerkant praat met my town, nou ek het 7 on the floor. 7 on the floor, wie pad met sommer uit town, meerkant praat julle nog. 7 on the floor bid uit town, meerkant nou maak 9. Maak 9 hier on the floor. Ek kan nie so sê nie, my tong knoop verskriklik. 9000 randjies. Praat met my. Ek het 9000 on the floor. 9 on the floor, nou moet ek 10 gaan. Ek soek 'n 10 rand op die pad en 9 is on the floor. 9 is the floor but looking for 10 rand nou. Ek soek 'n 10 rand op die pad nou meerkant, waar is julle? Ek het 9 op die vloer aan die kant op die pad met 10 rand ons sien. 9 on the floor aan die kant 10. 10 by meerkant 11 is jy uit. Ek het 10 by meerkant nou. Ek het 10 by meerkant aan die kant 11 rand op die pad nou 11 11 nou. Ek het 10 rand aan die kant all in. Going once. Going twice. 10 rand sold and confirmed. 5008. 5008. Okay. Concrete vibration table withdrawn, lot nommer 31. Ons kyk so 'n bietjie skade opgetel, ook met die aliens. Papierman. Alright, ons gaan nou na lot nommer 32 toe. Ons kan so 'n bietjie vorentoe trek. Nee, die kabel kyk dit is nie oor hom reg. Ek is reg. O, sorry, ek Ja, nee, ek sien hom. Amper verloor ons 'n passasier. OK, reg so. Het lot 32 mense. Lot nommer 32. 12-inch jaw crusher. 12-inch jaw crusher with a vibration screen. Kyk kom bietjie daar mense, hy is volledig, hy is reg. Hy hak op 'n drawbar. Hy hak op 'n drawbar uit wiele agter. 12-inch jaw crusher with a vibration screen. Hy't vir die jaw crusher met die screen aan die kant en wat rare waar begin daar op hom. En wat sê hulle vir my aan die kant dat 75 daar onder wie sê 75 maak 70. 60. Ek sê hulle begin daar praat met my 50 en ons sien. 50 rand vir 'n lekker start. 50 wie praat met my dan begin ons. 12-inch jaw crusher met 'n vibration screen. 50 rand sal ek start. 50 praat met my. Weer eens, kan nie glo nie, doodse stilte. Nou aan. Ek gee kans, ek sal oopmaak op 50 online as daar iemand is. 50 rand, ek gaan nie onder dit begin nie. Nou aan. Los hom net daar. Los hom net daarso. Nou. Lot 32A, julle het hom daar bo gesien. Julle moet nou na die foto's toe gaan. Jy moet nou na my toe wys, na hier lelike gesiggie toe. Right. Die steenmaakmasjien, hy staan nou onder die dak, ons het hom nie geskuif nie. Lot 32A, Wilkinson brick machine, steenmaakmasjien met drie verskillende molds, al sy planke, al sy goedjies is by hom. Is 'n ordentlike steenmaakmasjien daai. Kyk daai foto's op meerkat. Ek het vir julle mooi foto's daar gelaai en genoeg foto's daar gelaai. Hy staan net onder die dak, ons wil hom nie skuif daar nie. Right, daai steenmaakmasjien. Daai steenmaakmasjien. Right, vir daai steenmaakmasjien aan die kant er 15 rand er wie sê wie pad nou 12 rand hoor. 10,000 vir die steenmaakmasjien. Praat julle met my. Okay, begin my dan op 6,5. Daar val ek lekker. 6,5 vir die kompleet steenmaakmasjien. Nou aan. Wat 6,5 aan die kant nou? Wat 6,5 die steenmaakmasjien aan die kant is daai nou onder die dak en nou. Ek het 6,5 aan die kant er op die pad uit maar 7 7 7 ek soek nou 7. 6,5 floor bid op die steenmaakmasjien aan die kant ek soek nou 7. Het 6,5 aan die kant er 7 aan die pad uit maar 7 ek hoor. Vir die kompleet steenmaakmasjien daarbo. Dan, wat kan ek sê op daai steenmaakmasjien, Rian? Marian, ek het 6.5 op die steenmaakmasjien, kan ek met hom praat op 10? Moet ek vas staan hierso? Right. Praat met my nou. Right. Nou daai mielieplantertjie. Kom ons gaan vorentoe. Kom ons gaan vorentoe. Not sold. Gaan nog bietjie verby, hoor, hulle is net hier so 'n bietjie verkeerd omgemerk. Daai geel implement is waar ons nou is. Assai. Wat mense nou julle kyk. Nommer 33 aan die kant, lot nommer 33. SA Wonder. Twee ry mielieplantertjie, die mielieplantertjie is reg. Ek het veel op die foto's die bakke ook afgeneem, julle sal sien op die online. Ek het die foto's binnekant in die bakke ook geneem. Dis 'n twee ry mielieplantertjie en hy's reg. Lot nommer 33, two row maize planter, complete and working order, daai geletjie daar. Het vir daai mielieplantertjie aan die kant en wat rare waar begin daar vol ver rand wie sê. 3 rand wie sê. 2000 anywhere. 2 rand vir 'n lekker start aan die kant en ek het 2 online. Ek het 2 online en op die pad net sommer daar 2.5, 2.5 nou. 2.5 floor bid. Nou soek ek 3. Ek het 2.5 on the floor. Ek soek 3 rand op die pad net sommer daar 3 3 3 3 5. 3 5 on the floor, 3 5 floor, ek soek 4. 3 5 on the floor, looking for 4000 nou. Ek het 4000 meerkat nou. 4.5 on the floor. 4.5 hier floor bid. 4.5 floor bid, looking for 5000 nou. Ek soek 'n 5 rand op die pad net sommer 'n 5. 4.5 on the floor, 5 now for 5. 5 5 pad weer. 5 5. Ek het 5 5 op die vloer. Ek het 5.5 on the floor aan die kant en 5 5 on the floor, looking for 6. Ek soek 'n 6 randjies ter op die pad met sommer 6. 5 5 is my floor bid. 5 5 op die vloer by my. Ek soek nou 6. 5 5 going once. 5 5 going twice. 5 5 sold and confirmed. 5500. Daai nommer nou weer 4530. 4530. Right, nou. Die Lucerne. Die Lucerne. Lot 33A. Kyk hom bietjie daar. Kyk hom bietjie daar. Hy was nie op die aanvanklike advertensies nie. Hy het bietjie later bygekom. Hi. Hy vir die Lucerne hark aan die kant, mense, daai Lucerne hark aan die kant, wat vir daar waar begin daar. 50 rand wie sê eerste ja. 4 rand wie paat. 3000 nou sien. Begin maar op 2. 2000 on the right. Ja. Ek het R2 online aan die kant op die pad, maak my inkremente 2250. Ek het R2 online aan die kant op die pad, sommer daar 2250 op 'n lekker hark. 2250 op die pad, net sommer daar 2250 ons hoor. Het 2250 on the floor. Ek het 2250 op die vloer aan die kant, ek sit nou 25. Net 25 en 2750 on the floor. 2750 op die vloer, ek sit nou 3 by meerkat. Nou sit ek 3 by meerkat en 3250 on the floor. 3250 op die vloer, pad sommer daar 35. 35 ek soek by meerkat. Ek het 35 nou 3750 floor bid. 3750 floor bid, pad sommer daar 4000 nou. 4000 by julle meerkat, ek soek hom. Ek het 3750 op die vloer by my. 3750 floor bid, looking for 4. Ek soek hy 4. Ek het 375, het 4, 4250 on the floor. 4250 hier by my aan die kant, ek soek nou 45. Ek soek 'n 45 nou. 4250 is op die vloer hier by my. Ek het 4250 hier by my op die vloer. 4250 on the floor bid, going once. 4250 going twice. 4250 sold and confirmed. 4250, wat sy nommer nou weer? 995 995. Die pype. Mense, hulle is aangewys op meerkat as drie verskillende lotte, maar gooi hulle saam. 34, 35 en 36. Is dit prys per lot of? Vir al drie lotte saam. One price for the lot. One price, one bid for the lot. Plus minus 120 pype. Het julle hulle getry tel? Hier kom ek gaan check nou, hoor. Baie naby aan 120 pype. Ek kan nie wiskunde doen nie, maar somme kan ek maak. Ek kan dogters ook maak, ja. Ek kan foute ook maak. Ah. Hulle ma was net die draer, man, ek het hulle gemaak. Hard mense, plus minus 120 pype. Plus minus 120 pype. Hard. 120 pype aan die kant, een loodjie aan die kant, wat trare waar begon daar. 120 pype aan die kant, waar begon daar, 12 rand wie sê. 12 rand vir die lot aan die kant, daar 11 maak 10. 10 rand vir die lot op die pyp aan die kant. Plus minus 120 pype, julle kan hulle maar check, my getal gaan baie naby aan reg wees. Begin maar op 8 rand. Niemand op die pype nie. Los hulle dan. Daar kan ek ook somme maak. Ek weet wat is 100 rand maal met 'n pyp. Haai, die drie skaar ploegie. Ons kan weer 'n bietjie vorentoe gaan. Ons kan weer 'n bietjie vorentoe gaan. OK. Baie mooi, drie skaarploegie, lot nommer 37. Lot nommer 37 aan die kant, 'n lekker drie skaarploegie aan die kant, wat rare waar begon daar, bom. Herre 2000 rand vir die ploeg aan die kant, wie sê eerste ja. 2000 rand vir 'n lekker drie skaarploeg, nou moet jy met my praat. Lekker drie skaarploegie, 2000 rand, niemand praat met my nie. 2000 vir 'n start. Ek het twee by Meerkat online en op die pad te praat 2250. 2250 weer by Meerkat en 25 nou. Nou soek ek 25. Is ek reg, ek het 2250 Meerkat, nee, nou soek ek 25. 25 op die pad te praat 255. 2250 25 nou weer by Meerkat. Nou soek ek 2750. 2750 Meerkat, nou soek ek 3. 3000 rand soek ek nou weer. Ek het 2750 ook by Meerkat aan die kant, 3000 rand op die pad te praat 3. Ek het 2750 by Meerkat op die stadium. Het 2750 aan die kant, almal klaar. Going once. 27 3000 weer by Meerkat. 3 weer by Meerkat. Die bot is weer oop. Ek soek 'n 3250. Het 3250 Meerkat en 'n 35 en ek gaan verkoop. 35 soek ek. I've got 3250 ook by Meerkat aan die kant, 'n 35 pop het by. 355 nou. Ek het 3250 by Meerkat aan die kant. En nou almal klaar op 3250 going once. Twice. 3250 sold and confirmed. Buyer's number, please. 10. Koper nommer 10. Haai. Nou gaan ons na die Howard Rotowaiter toe, die 1.2 meter. Haai, die oranje enetjie, die eerste een hierso. Right. Haai mense, ek het by Meerkat 6000 rand aan die kant op die pad met sommer 6 and a half. 6 half op die pad nou. Ek het 6 by Meerkat, het 6 half weer by Meerkat, ek soek nou 7. Het 7 weer by Meerkat, ek soek nou 7 and a half, 8. Ek soek nou 8. Ek het 7 and a half, ek het 8 by Meerkat op die pad nou uit 5, uit 5 weer Meerkat maak 9. Ek soek 'n 9 nou. Ek gaan verkoop. Ek soek 9 aan daai kant, 9 nou het ek by Meerkat het 9 half op pad 9 half. 9 half, 9 half, 9 half weer Meerkat. Maak 'n 10 rand ons hoor. Ek het 9 half, maak hy 10 lekker rond en vol. Ek het 9 half, ek nou 10 by Meerkat weer. Ek het 10, ek het 10 half. 10 half 11 aan die pad het 11 11 nou. 10 half is weer by Meerkat. 10 half weer by Meerkat, er maak 11 nou, maak het 11. Ek het 10 half by Meerkat aan die kant, ek soek 11 nou op die pad 11. Ek het 10 half aan die kant. Going once. 10 half. Going twice. 10 half sold and confirmed. What's that buyer number? 5036. 5036. Haai papierman, vat my myntjies aan. Lot nommer 39. Daar's 22 hierso. Sê gou weer. Ek het 22.000 hier. Haai. Lot 39. Lot 39. Daai Howard. Ons het 22, 23 by Meerkat aan die kant, 24 op die pad tot 24 het ons hoor. 24 op die pad tot 24, 23 lê by Meerkat. Ek het 23 by Meerkat aan die kant, 24 en ek gaan verkoop. Ek het 23 by Meerkat aan die kant. Jy gaan hom nooit weer koop waarvoor jy moet kyk. Ek het 23 by Meerkat aan die kant, 24 praat met my 24. Ek het 23 by Meerkat aan die kant nog steeds. Ek het 23 by Meerkat aan die kant, waar is die ander man nou 'n 24? Het 23, 3, 3, 24 volks, 24. Het is 'n ordentlike Howard Rotowaiter. 23 lê by Meerkat aan die kant. Ek soek 24. Is julle uitbaklei? Is julle almal klaar op 23.000? Het ons hom nou bevestig, wat is daai kopersnommer? 10. Kopernommer 10. Buyer nummer 10. Ons bevestig nou met jou. Haai, die gridroller, kom ons beweeg klein bietjie vorentoe daarso. Kom ons beweeg klein bietjie vorentoe daar. Right. Het, mense, lot nommer 40. Lot nommer 40 is 'n grid roller, is 'n T-Con. T-Con 15 ton grid roller. 15 ton grid roller. Right. Lot nommer 40 aan die kant wat daar waar begin daar op hom. Begin met daar op 'n 50 rand ter wie sê. 40 rand ter wie paat. Staat mee 20. Ek gaan nie onder die 20 begin nie. So hard wil ek ook nie werk nie. 20 rand vir die grid roller aan die kant, waar is my mense nou? 20 rand kan nie waar weer kan nie daar begin nie. Ek weet waar ek moet gaan. Hi, 20 vir 'n lekker start aan die kant, dan begin ek julle. 20 rand vir 'n start kan nie waar wees nie. As julle my nie op 20 wil begin nie, gaan ek by hom moet verbygaan. Hi, kom ons skuif tyd. Alright. Op lot 40 het 20 aan die kant, wil jy met my praat tot 25. Ek het 20 by meerkant aan die kant, 25 op die grid roller. Op die grid roller aan die kant wie pad het 25, ek het 20 by meerkant. Hulle 25 wie pad het 25. Ek het 20 nog steeds aan die kant vir die eerste keer, vir die tweede keer, vir die derde en die laaste keer. Ons is 'n bietjie ver af op hom, maar gee my daai kopersnommer, ons praat met hom na afloop. 815. 815, ek praat met jou directly after the auction. Dis bietjie ver, maar ek sal met jou gesels. Ek het jou nommer op rekord. Kom ons gaan vorentoe. Atlas Copco Mobile Compressor. Dis 'n lekker 120 CFM. Waar is my mense nou? Waar is my mense? Maak gou oop daar vir my daai twee deure. Maak hulle net oop op die kompressor. Lig net die deksels daar. Alright, ons kan so staan. Kyk 'n bietjie daar, mense. Kyk 'n bietjie daarso. Hy is so reg, soos heel, soos kan kom. Hulle het lanklaas met hom gewerk, maar het hom laas jaar gou gestart. Hy het gestart onmiddellik soos 'n droom. Daai ding is reg en hy is heel, julle kan hom sommer sien. Hi. Hi toe. Working order just standing was on time, but it was started last year. They started last year and it was an immediate start. Hi. Atlas Copco Mobile, it's a 120 CFM, good working order, 600 Deutz engine. Don't miss out on this one. This is what you've been looking for. Hi, mense, daar is hy. Julle weet hoe handig is hy. Wat julle sê, waar begin ons daar op hom? Kom ons begin hom lekker laag. En 'n 100 rand ter wie sê 90 80. 70,000 surely vir die kompressor aan die kant, het 70 op die pad nou. 70,000 rand er nou, wag ek. 70 rand ter wie sê. Wat wil julle vir my gesê het, ek staan nou klaar hier. 70 vir 'n lekker staap. Begin my op die 50. Dan werk ons bietjie. Nou aan. Dit kan ek nie glo nie, mense. 50 rand vir 'n start. Dis minder as die helfte van sy waarde. En julle kyk net vir hom. Julle praat nie met my nie. Ek hoef hom nie te verkoop nie, so graag as ek hom wil verkoop. Dan gaan ek by hom verby. Right, die waterbelser. 20,000 liter. Waterbelser. Nou pipers. Mense, daar sy agterste as, hy lê daar. Sy agterste as is daar. Hy is daar bo op hom. Hy is daar bo op hom. Die as is daar so. 20,000 liter, 20,000 liter. Right, die dolly gaan nie saam met hom nie. Die dolly is net gebruik om hom in te bring. Die dolly is op die veiling. Die dolly is op die veiling, die dolly gaan nie saam met hom nie. Hy is net gebruik om hom hier in te trek. Right. Right, vir die 20,000 liter waterbelter aan die kant, wat rare waar begin hom daar op hom. Is 'n moerse lekker tank aan die kant, mense, wat sê hulle nou vir my? Hulle het 60,000 rand vir 'n lekker starter op die pad. Vir 'n lekker watertank aan die kant, 50,000 op die pad nou. 40,000 vir 'n start sekerlik. Wat vir julle gesê het, ek staan nou hier. Skree op my, vloek my. Maak my 'n aanranding. Start my op 20. Ek het 20 aan die kant gevat op die vloer hier by my. I've got 20,000 on the floor on the kant. 22 and a half, meerkant aan die kant, 25 now, 25, soek 27 and a half. Ek soek 27 and a half, op pad is 27 and a half, maak 30. Het 13 aan die kant, 32 five, meerkant julle beurt. Ek het 30 op die vloer, 32 and a half, 35 now. Het 35, 37 and a half, soek ek. Ek soek 37, 5. Ek het 35, 37 and a half, maak 40,000 nou. Het 40 aan die kant, is die helfte van sy waarde hier weer uit. Ek het 40,000 aan die kant, ek soek 42 and a half. 40,000 on the floor, 42 and a half, 45. 45 aan die kant, op pad na 45, 5. 42 and a half, ek gaan hom nooit weer koop hier voor nie. At 42.5 by meerkant. 45 at a party, no 45. 45 on the floor. Nou soek ek 47.5. 47.5, 47.5 by meerkant, maak het 50. Het 47.5 by meerkant nou. Het 47.5 aan die kant aan die pad, is sommer 50. 50,000 aan die pad nog. Ek het 47.5 by meerkant aan die kant, maak het 50,000 nou. Ek het 47.5. Going once. 47.5. Going twice. 47.5. Sold and confirmed by number 5023. 5023. 5023. Karl Loubet Vrymoeg, kom ons kyk bietjie vorentoe. Hou vas, Marie. Ons kyk net so bietjie vorentoe. Kom maar nog so 'n bietjie gaan. Maar sy. Lekker is hierdie koffie nou. Right. Die Karl Loubet mense, no papers. Die as regs agter, sy end is net gedamaged. Jy gaan net daai puntjie moet regmaak of 'n ander asie daarin sit. Right, so die een end on the one axle has been damaged. Sturdy, very strong Loubet framework there. Right, dis net die een asie op daai puntjie, hy's 'n bietjie seer gekry. Ek het 5.5 by meerkant aan die kant, ek het 5.5 looking for 6,000 nou. 6,000 gevat hier voor, 6 half back. 6 half back at 7 on the floor again at 7 aan die kant at 7 at 7 half back. 7 half back on the floor at 8,000 bidding now. 8,000 on the floor again. 8,000 die voor maak het 8 5. Half got 8 5 back en maak nou 9. Het 9 aan die kant at 9 at 9 at 9 half. Still on the floor 9 over at 10,000 now. 10,000 potty sommer at 10. I've got 10 on the floor again at 10-5. At 10-5 on the floor at a pot that's sommer at 11,000 now. 10-5 on the floor, I'm looking for 11 meerkat. Ek het 11 again on the floor. 11 on die kant, 11 half, bidding now, 11 half at 12,000 nie more nee. At 12 at 12 half. At 12 half, bidding now at 13 on die kant, at 13, 13 5. 13 5 at 14, bidding now at 14 half. 14 half at 15 pot sommer at 15 5. 15 5 at a potjie nog. Ek het 15 aan die kant, at 15 5 is back. At 16 aan die kant nou. At 16 and at 16-5, 16-5, bidding 17 now. 16-5 on the floor, Meerkat, I'm looking for 17. I've got 16 and a half on the floor, looking for 17 now. 16 and a half on the floor, going once. 16 and a half on the floor, 17 is back. 17 and a half is back again. 18 now. 17 and a half on the floor, going once. 17 half, going twice. 17 half, sold and confirmed by number 1209. Ek kan hom nie meer onthou nie, 1209. Right, mense, nou die Eskom wa. Seswiel. Ons het nie foto's gehad van hom nie. So jy met die kamera nou voor my op ons sit, daar was nie foto's geupload op hom nie. Right. Dis 'n seswiel wa, mense. Seswiel wa, 'n Eskom wa trailer. No papers, ons het nie papiere op die Eskom wa nie, nê. Right, no papers. Lot 44, no papers. Right mense, jy gaan lekker pale met hom skuif en al daai lang odd goed wat jy nie weet hoe om te skuif nie, gaan jy skuif met hom. Right, lot number 44. Hut, nummer 44 aan die kant wat rare waar begin daar op hom. Mense, hier is 'n lekker moerse handige ding aan die kant waar begin daar op hom. Hulle 45 rand, wie sê 40 ek hoor. 30 vir 'n lekker staart. Wie skree nou op my? Okay, ek sal op 20 begin. Niemand nie. Doodse stilte. 20,000. Ek weet nie foto's was hier opgelaai nie, maar hier sê julle kan hom nou sien. 20 vir 'n lekker staart, dan begin ek. Die eerste keer as jy hom nodig het, gaan jy weer self kwaad wees oor jy hom nie gekoop het nie. Dan vloek jy jou hele familie en jou nageslag oor jy hom nie gekoop het vandag nie. R20,000 vir 'n lekker staart. Skree niemand op my nie. No one. Ek het 20 gevat op die vloer aan die kant 22 and a half op die pad na 22 and a half. Ek het 20 aan die kant 22 and a half en nou moet julle praat voor ek hom weggee. Ek het 20 op die vloer aan die kant, ek soek 'n 22 and a half nou, 22 and a half praat met my. I've got 20 on the floor aan die kant op die pad na 22 half. Het 20 nog steeds op die vloer hier by my. 20 on the floor for the first time. O 10. Sorry. O, jy het gevloek op my. Jo, Eina, kan jy my. R10 nou met my pa 12 haver 12 haver butler 12 haver ek hoor. Ek het 10 aan die kant 12 haver 12 half 12 half online. 15 nou aan die kant butler sommer daar 15. 12 haver by meerkat aan die kant nou moet ek 15 vat. 15 nou moet ek vat aan die kant ek 12 haver by meerkat pa by 15. 12 haver by meerkat 15. 14 daar rand aan die kant, change the increments to 1000, I'll take a 15 now. Ek het 14 on the floor looking for 15. Increments 1000. 14 on the floor, 15 I'm looking for. Yep. 15 by meerkat, maak het 16 nou. 16 daar rand aan die kant, pad 16 on the floor again. 16 op die vloer, pad met 17 at 17. 16 is the floor bid. Looking for 17 now. 16 on the floor. Looking for 17. 16 going once on the floor. 16 going twice. 16. Almal klaar op 16 1000. Het ek gaan hom net na die tyd bevestig. Praat met my na die tyd. Daai nommer is nou weer. Ek gaan mooi praat na die tyd. So 'n moeshandige ding daai. OK. Nou, 10 ton cable trailer. Daar rooietjie daar. 10 ton cable trailer aan die kant van die draad wat dra vir my nou. No papers. Hard vir daai kabelwaantjie aan die kant en wat dra waar begon daar. 20 rand er wie sê. 15, 10,000. 10,000 vir die kabelwaan aan die kant en wat sê hulle nou? Begin my op 5. Ek staan klaar hier. 5000 rand vir die 10 ton cable trailer. 10,000, 5000 rand er wie praat nou. Nou aan in die cable trailer gaan ek by hom verbygaan. Right. So ek sê, ek hoef hom nie te verkoop nie. Ek wil net baie graag. Papierman vat by my en Jazaan. Vat by my en Jazaan daarso. Lot 48 is waar ons nou is, hoor. Ek het net so 'n paar oop lotte gelos vir ingeval daar goed bygekom het. Ons gaan Sharp, dankie. Verstaan. Okay. Four-wheel drop side trailer mense, daar's 'n baie lekker sleepwaandjie daar. Ordentlike stewige sleepwa met 'n ordentlike draaibord. Lot number 48. Obvious no papers. No papers there. Lot 48. Hot, mense, lekker sterk wa met drop sides aan die kant wat trade waar begin daar. Herre 45 daar onder wie sê 40,000 hoor. Start by op 30. Ek ken nou al die patroon, ek weet waar julle wil begin. Jo, daai is lelik. Ek het 10 rand aan die kant, ek het 10 12 haver, die pad is op 12 haver, ek hoor. Ek het 10 aan die kant, die drop side trailer aan die kant, julle wil mos hê ek moet 12 haver 15. En 15 ek is nog steeds op die floor at 17 haver the floor 20. 20 on the floor, pad op 22 haver 25 floor bid. 25 ek nou by jou. Ek 25 haver, by 27 haver, maak het 30. 30 aan die kant, 32 haver, 35 half, now 37 and a half. Het 37 and a half is jou beurt. 40 still on the floor. 37 and a half on the floor, meer kan ek soek 40. Ek het 37 and a half on the floor. 37 and a half on the floor, I'm looking for 40,000 now. Ek soek 'n 40. Het 37 and a half on the floor hierso. Looking for 40,000 now, Lawrence. 37 and a half still on the floor. Meerkat, waar is julle nou? I've got 37 and a half. Floor bid. 37 and a half, going once. 37 and a half, going twice. Sold and confirmed. Wat sy nommer weer? 995 995. Hi. Nou, die beeswa. Mense, is 'n vierwiel wa, hoor. Hier's 'n printfout. Four-wheel trailer or a five-wheel trailer. Hi. Cattle trailer. No papers, 'n lekker beeswa aan die kant mense. Hard vir daai beeswa aan die kant wat klaar waar begin daar. 60 000 rand ter wie sê. 50 000 rand ter wie paat. Kyk, begin my op die 30. Dan gaan ons weer daai selfde pad. Ek het R10 aan die kant, ek sal 15 vat. R15 aan die kant, ek het 15 aan die kant, dan maak ek 20,000, nou pad sommer 20. 20 aan die kant, ek het 15, nou pad sommer 17 and a half, 17 and a half, 17 and a half, 20,000, now 20. Het 20, 22, nou 22, nou 25, 5, nou 25. Het 25, 5, 5, nou dis die helfte van sy waarde. Het 25, het 27 and a half. Het 27 and a half, maak 30 nou. Het 30,000 aan die kant, pad sommer 30,000 weer. Het 30 aan die kant, 32 and a half, still floor bid. Het 35 floor bid again. Het 35 soek ek. Ek het 32 and a half on the floor, 35, 5 now, 35, 37 and a half, 37 and a half on nou, 35 on the floor. Ek soek 37 and a half, meerkat, waar is julle nou? 35 on the floor, 37 and a half, the bid is open. 35 on the floor, 37 and a half, repart. Het 35 on the floor, 37 and a half soek ek. Ek soek 37 and a half, 35 is my floor bid. 35 on the floor, going once, going twice, third and last time. Wat was daai bod vir my gewees nou? 35. 35, ek sal hom moet bevestig, maar ek baklei. 4530. STC. K. Nou, 12 meter extendable double axle trailer. Extendable double axle trailer hierso, lot number 50. Lot number 50 aan die ander meter daar sy nou. Vir daai sleepwa aan die kant nou moet julle kyk. Hy stewig, hy sterk, hy dubbel aste, dubbel wiele. No papers. Right vir lot nommer 50 aan die kant waar begin ons daar. 70 rand ter wie sê. 60 rand ter wie paat. 50 vir 'n lekker starter, wie skree op my? Waar wil julle begin het? 30. 30 begin ek julle. Dis 'n extendable wa. 30 rand nou moet julle praat. 30 ter wie paat. Ek gaan nie onder die 30 begin nie. Is 'n moerse lekker extendable wa daar. 30 rand ter wie paat. Nou aan. Ja! 30 online gevat aan die kant, 35, waar is ons nou? 35. 35 online weer by Meerkat en nou soek ek 40. Ek het 35 weer by Meerkat, nou soek ek 40. 35 by Meerkat en 40 en op die pad net sommer 40. 35 is ook by Meerkat, ek soek 40 nou. Vir die 12 meter extendable wa is lot number 50. I've got 35. Looking for 40. 35 is ook by Meerkat. 35 ook by Meerkat, ek soek nou 40. Ek soek 'n 40 nou. Het 35 nog steeds ook by Meerkat. 35 going once. 35 going twice. 35. Third and last time. Ons maak hom STC, wat is sy nommer? 815. 815 is bevestig binne 'n uur na afloop van die veiling. OK. 10 meter enkelaas waar, kom ons kyk vorentoe. Kom ons kyk bietjie vorentoe. Lot number 51. Lot number 51. Lot 51, it's a 10 meter single axle flat deck trailer. No papers. No papers. Right, daai met die geel headboard aan die kant raam met julle wat trare waar begin daar op hom. Begin my lekker lagere 50 rand ter wie sê 50, 40, 30 vir 'n lekker start. Nou aan. Doodse stilte. Ek het 20 aan die kant gevat en 25 vir die pad met 25. Ek het 20 aan die kant en 25 en nou julle praat 25 online, 30 on the floor. 30 on the floor, but now looking for 35. Ek het 30 op die vloer hier by my, ek soek nou 35. 30 is the floor but 35. 35 I'm bidding now. Ek het 30 aan die kant en 35 meerkat. 40 thou pot nou. 37 and a half. 37 and a half floor bid. Change the increments 2 and a half. 37 and a half, ek soek nou 40. 37 and a half on the floor, looking for 40,000 nou. Meerkat, as julle beurt, julle moet praat op 40. Ek het 37 and a half on the floor. 37 and a half on the floor, looking for 40. 37 and a half on the floor. Looking for 40 now. 40,000 onder die paad. Are you all in? Going once. 37 and a half. Looking for 40. Going twice. 37 and a half. Third and last time, 37,500. Sold and confirmed, 3044. 3044. Right, nou. 9 meter dubbelwiel, dubbel as of dubbelwiel. Platbakwa, die 9 meter hierso. Ons noem hom 'n kalfie. Ons noem hom 'n kalfie. Soos hy daar staan, mense. Ek het 30 online aan die kant op die pad net 35 vir die kalfie aan die kant, ek sit nou 35 aan die pad net daar. Ek het 35 online weer, 40 online weer. Ek het 40 by meerkat, 45 meerkat pad 50. Ek soek nou 50. Ek het 45 by meerkat. 47.5 floor bid, dit kom nou soontoe. 47.5 50 pad jy. 47.5 on the floor. Looking 50 meerkat en 52.5 on the floor now, looking for 55. Ek soek nou 55, 52.5 floor bid. 55, 55 meerkat, 57.5. 57.5 floor bid. 57.5 on the floor, looking for 60 now. Ek soek nou 60. I've got 57.5 on the floor. 57.5 on the floor, looking for 60. Yep. 60 meerkat, 62.5. 62.5. Is julle uit? Yep. 62.5 weer meerkat. 62.5 weer meerkat, ek soek nou 65. 62.5 weer by meerkat, ek soek nou 65. I've got 62.5 weer by meerkat, I'm looking for 65. 65 I'm looking for. Praat julle. 62.5 is weer by meerkat, 65. 65 on the floor, 67.5 meerkat, julle beurt. 65 on the floor, 67.5. 65 on the floor with 67.5. Looking for 70 now. 67.5 at 70 soek ek. 70, praat met my. Praat met my, is dit werd, julle weet dit. 67.5 lê by meerkat. Ek soek 70. 67.5 going once. Ek soek 70, 67.5 going twice. 67.5 sold and confirmed, meerkat. 5022. 5022. Nou, die sloper waar? Daai oranje enetjie daar. Kan net so staan. Right. Die sloper waar daar, mense? 15 cube sloper chassis tip. It's a chassis tip. Daar's hy. Lot number 53. No papers. No papers. Lot 53 aan die kant, lot 53. Die sloper chassis tip. Right, vir daai chassis tip waar aan die kant, wat raar waar begon daar. 75 rand ter wie sê 70. 60. Begin op R50 vir die tipper waar. Okay, 40 al staan. 40 sal ek begin. No less. R40 vir 'n openingsbid op die sloper tipper. It's a chassis tip, al staat jy at 40. Nou wil jy my weer amper op die einde. Ek het 30 op die vloer gevat. I've got 30 on the floor. 30 on the floor. I'm looking for 35 now. On the sloper chassis tip. I've got 30 on the floor, 35 soek ek nou. Ek het 30 op die vloer aan die kant op die pad met nummer 35. Ek soek 'n 35 nou. Ek het 30 op die vloer aan die kant, 35 soek ek. Ek het 30 op die vloer aan die kant nog steeds. 30 on the floor, looking for 35. Looking for 35. Julle maak my nek seer as ek soek. Ek het 30 op die vloer nog steeds, going once. 30 op die vloer, going twice. 30 op die vloer, third time. Ek sit hom voorwaardelik by julle, wat is daai nommer? Dat ek net weet met wie om te baklei na die tyd. 3044 STC. Nou, moet ons omdraai en net na daai silverwa toe gaan. Daai dolly staan onder hom. Die dolly staan onder hom. Lot nommer 54. Maar hy's reg 'n nommer, is net hy's onder daai wa. Gaan ons nog lot 15 doen? Lekker slide ons nou. Alright. Net so, ja. Is hy wat daar onder is, daai onder die wa, daai hyster. Die dolly daar onder hom. Hyster dolly, mense. Die hyster dolly. Ons nog gebruik hierso net om die waans in te bring. Right. Die huister dolly aan die kant, daai dolly aan die kant, wat rare waar begin daar bom. Het 30 000 rand wie sê ek hoor. 25 rand wie sê. 20,000 vir die dolly nou julle praat. 20 vir die dolly praat met my. Surely 20,000 for the dolly. Ek het 20 online aan die kant, 22 en a half wie pad 22 en a half sien. Ek het 20 online aan die kant wie pad maar 22 en a half hoor. Ek het 20 nog steeds aan die kant, mense, is 'n moer so handige ding daai. Ek soek 'n 22 en a half. 22 en a half for the dolly. Julle moet praat met my, julle gaan nie kan bou daarvoor nie. Ek het nog steeds 20 online, 20 online nog steeds aan die kant. Her 22 en a half. Skree op my, praat op my. Ek kan nie so vroeg al gaan drink nie, ek wil nog werk. Praat met my. Ek het 20 nog steeds aan die kant. Going once, twice. Dis by Meerkat. 20 op hierdie stadium. STC, wat sy kopersnommer? 515. 515. Hoi dames en here, ons gaan gou op kantoor toe. Gee ons so 'n halfuur, dan gaan ons vir julle die voorwaarlikes, die STC's se final syfers deurgee. O ja. En dan kan jy kontak ons opsit.